sien die wone die stad van die heer hy sien die stad wens dit was daar johannes sien die glans aan die here se troon vertel my alles daarvan vertel my meer om die troonspo 'n helde is sou weer sien daar is tog nog meer hoor wat hy gee Vriende, baie welkom by hierdie 4de en laaste deel van ons kort reeks uit die boek Openbaring en ons hanteer by hierdie geleentheid die onderwerp in die teenwoordigheid van die een wat die geskiedenis beheer. Voordat ons dit doen, kom ons buig ons hoofde en bid ons saam. Here, by hierdie laaste geleentheid, oor ons saam dink oor die boek Openbaring en spesifiek hierdie afspraak wat u met Johannes op Patmos gehad het wil ons vir u vra dat u soos by die vorige geleenthede ons gedagtes sal rig en Here dat u spesifiek vir elkeen van ons wat ons op hierdie punt nodig het dat u dit vir ons sal gee. Hier in ons groot gebed is dat u ons sal help elke van ons met ons eie daaglikse afspraak met U. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons gaan 'n uh, aantal gedeeltes uh, met mekaar saam lees uit die boek Openbaring se 4de en se 5de hoofstukke en ek begin lees by Openbaring 4. Ons gaan die eerste 3 verse hier saam lees hierna het ek Johannes in die hemel deurgesien wat oopgemaak is en die stem soos die geluid van 'n trompet wat ek die eerste keer met my oor praat het het gesê kom op hierheen ek sal jou wys wat hierna moet gebeur onmiddellik as ek deur die gees meegevoer ek het gesien daar staan 'n troon in die hemel en op die troon sit daar iemand sy voorkoms was soos opaal en karnieol om die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. Dan lees ons by vers 8 van hoofstuk 4. Elkeen van die vier lewende wesens het ses vlerke gehad wat aan die bokant en aan die onderkant vol oë was. Hulle het dag en nag sonder om te rus gesê: Heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige. Hy wat was en wat is en wat kom. Elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid eer en dank toebring aan Hom wat op die troon sit wat tot in alle ewigheid lewe, kniel die 24 ouderlinge voor Hom wat op die troon sit en dan bid Hom wat tot in alle ewigheid lewe. Hulle sit dan hulle krones voor die troon neer en sê: Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Vriende, dan ook 'n aantal verse uit Openbaring se 5de hoofstuk en ek begin lees by vers 11. Tot 'n grond om met troone en die lewende wesens en die ouderlinge 'n groot menigte engele gesien. Daar was duisende en duisende, ja, miljoene der miljoene. Ek het hulle hardoor uitroep Die Lam wat geslag was is waardig om die mag en die rykdom, die wysheid en sterkte, die eer, heerlikheid en lof te ontvang. Die hele skepping, alles in die hemel en op die aarde, en onder die aarde en op die see, ja, alles wat daar is, het ek hoor sê. Aan Hom wat op die troon sit en aan die Lam behoort die lof en die eer, die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Die vier lewende wesens het gesê: Amen en die ouderlinge het gekniel en God aanbid. Vriende, watter skouspel van aanbidding. En so dikwels in die boek Openbaring vind ons dat die gebeure plaasvind net eenvoudig binne 'n gebedskonteks en maak Johannes aan ons duidelik en probeer hy aan ons verduidelik watter aanbidding daar in die hemel plaasvind. Vriende, in my eie nadenke oor die Bybel Help dit my baie wanneer ek die die struktuur van 'n boek in die Bybel onderoog kry. En dit help my ook om 'n beter verstand te kry, beter agtergronds verstand te kry van so 'n boek in die Bybel. En ek wil vir u die boek Openbaring 'n uh, soort struktuur skematies ook voorstel en u gaan vind dat ons 'n paartjie goed beter gaan verstaan wanneer ons daarna kyk. As jy na die hierdie uh, skema kyk Hierdie struktuur, dan sal jy sien, die eerste gedeelte, ek gaan nie almal hanteer nie. Die eerste gedeelte gaan oor die lam wat tussen die sewe gemeente staan. Dan toets ons sien dat daar 'n aantal goeie goed oor die gemeente gesê word, maar daar word ook 'n paar dinge gesê waaraan die gemeentes kan werk. Vriende, dan sien ons by punt nommer 2 die troon, hoofstuk 4 tot 5, dis waar uit ons nou gelees het, maar dan is dit baie belangrik van die derde punt af tot aan die einde waar alles nuut gemaak word lees ons van die sewe seels ons lees van die trompette ons lees van die sewe bakke van oordeel maar veral daarin die omgewing van Openbaring 12 tot 14 veral onderste 13 lees ons van die draak en sy twee trawante die dier uit die see en die dier uit die aarde wat dit vir die disippels van die Here ontsetend moeilik maak om op aarde as kinders van die Here te opereer. Maar baie belangrik is die feit dat in die sentrum van alles, die hart van die boek Openbaring, vind ons in hierdie gedeeltes wat ons ver oggend saam gelees het. Vriende, ons het die afgelope tyd maar net so geraak, raak aan die boek Openbaring, die eerste paar hoofstukke, maar wanneer mense nou in diepte kyk na die boek, dan besef jy dat wat Agter die boek Openbaring lê het eintlik te maak met 'n stryd tussen lig en duisternis. Dat die die engele van die lig en die magte van die duisternis dat daar 'n stryd is voortdurend tussen lig en duisternis. Lig praat met ons oor lewe en praat met ons oor hoop. Die duisternis en die donker kant praat met ons oor dood en oor wanhoop. In die boek Openbaring kom dit baie duidelik na vore. Hierdie twee pole wat in stryd is met mekaar. Ek gaan 'n poging aanwend kortliks om so ietsie te skets van waartoe die mens en status as ons praat van hierdie duister kant hoe mense eintlik hel op hierdie aarde kan bewerkstellig nê nee? Ek het die afgelope tyd baie gelees eintlik so 'n tydjie gelede oor die gebeure van die tweede wêreldoorlog en die die mees skrikwekkende leestof uit die tweede wêreldoorlog is sekerlik dit wat met die jode in die gaskamers gebeur het En dan lees ons mense dat dat hierdie doodsui het nie eintlik in die gaskamers begin het nie maar reeds op die treine wat die Jode vervoer het op pad na die gaskamers. Toe baie van hulle het gesterf langs die pad. En dan wanneer hulle by die stasies afgegooi is, dan die inwoners van die dorpies het dit aanskou het gesê hulle was nie gelukkiges gewees nie. Wanneer die mense dan uiteindelik aankom waar hulle in die gaskamers geplaas gaan word. Dan moet die ouers keuse maak, keuses maak tussen watter kinders gaan hulle nog by hulle hou en watter gaan dadelik tereggestel word. En as hulle dan nie 'n staat is soos wat baie ouers nou maar sou gewees het om hierdie keuse te maak nie, dan word die kinders almal daarin hulle teenwoordigheid onmiddellik tereggestel. Maar vriende, as ons dan nou nog 'n stapjie verder gaan, dan was die arglikste van die gaskamers so teregstellings sekerlik die kinderkampe en 'n uh, mediese dokter Elizabeth Kibler Ross, Amerikaanse dokter het hierdie uh kinderkamers, hierdie kinderkampe waar die kinders in hierdie kamers gehou is, het sy gaan besoek in Polen. En sy skryf dan en sy sê wat haar opgeval het is die prentjies wat teen die mure voortdurend geteken is van skoenlappers en dan dan skryf sy dis asof asof hierdie prentjies boodskappe is van hierdie kinders aan 'n ongenaakbare wêreld waarin hulle maar so kort tydjie was en dis asof hulle met hierdie vlinders, hierdie hierdie skoenlappers iets van hulle hunkering en hulle behoefte na vryheid probeer weergee. Vriende, dit is dit is wat mense op hierdie aarde kan uitdink om aan ander te doen. Die duister kant. Weet jy as 'n mens nou, as 'n mens nadink oor die woordjie hel en jy sê die woord hel, dit klink soms so. Hy dit klink soms so na hel, nê. Dit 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 lê nie lekker op die tong nie en dit dit val nie lekker op 'n mens se oor nie. Die woord hel Vreëna as ons nou die Bybel gaan kyk, dan word daar nie vir ons so omvattende beskrywing van die hel gegee nie of 'n geografie van die hel nie. Daar word verwys na die hel. Maar wat ons wel weet daarvan is dat hel te maak het met daar waar God nie is nie. Daar waar 'n mens weg is van God, waar dinge gebeur waar jy byna die afwesigheid van God beleef. Hel het te maak met da waar God nie is nie. Dan vriende, hemel het te maak met die teenwoordigheid van God. Hemel het te maak met da waar God is en da waar God te vinde is en da waar ek as 'n individu, as 'n dissipele van die Here da waar ek vir God vind daar waar ek 'n teenwoordigheid van God is dis hemel hierdie troonvisioen wat ons gesien het wat Johannes baie probeer beskryf vertel vir ons van hoe dit lyk in die sentrum van die geskiedenis daar waarvan dan die geskiedenis beheer word dit was baie belangrik dat Johannes se lesers in Johannes se hoorders dat hulle sou hoor dat hulle sou toewete kom dat die geskiedenis van die mensdom vanuit die teenwoordigheid van God beheer word. Hoofstuk 4 en 5 sê vir ons vanaf die troon vanuit die teenwoordigheid van God word die geskiedenis van die mensdom hanteer. Word die geskiedenis van die mensdom beheer Vriende, ons het hier in 'n teks gelees wat vir ons sê: Hierna het ek Johannes in die hemel 'n oop deur gesien. Vriende, en dan nooi Jesus, dan nooi God vir Johannes om te kom inkyk by hierdie deur. Dit was vir Johannes die mees fantastiese ervaring om hier in te kyk en te sien wat gebeur daar. Want wat gebeur toe Johannes daar by die oop deur gaan sit? Die lig van die troon val op Johannes. Die lig van dit wat om die Vader gebeur, val op Johannes. Johannes kry 'n prentjie van wat daar rondom die Vader gebeur. En Johannes besef onmiddellik vanuit hierdie plek van lig, van lewe, van hoop, dis waarvan aan die geskiedenis van die wêreld beheer word. Vriende. My daaglikse afspraak met die Here het daarmee te make dat ek by die oop deur gaan sit. Dat daar 'n perspektiefwisseling by my plaas vind. Dat die lig van die troon weer op my val, dat ek deur God se bril na hierdie wêreld kyk dat van uit Openbaring 4 tot 5 die res van Openbaring die seels, die trompette, die bakke van oordeel, na die Satan en sy magte, dat vanuit hierdie perspektief kry ek nuwe visie op dit wat op hierdie aarde gebeur. My vriende daaroor en daarom wil ek so baie maak van my daaglikse afspraak met die Here Want dis waar ek weer op nuut gaan kers opsteek. Dis waar ek weer 'n vash kyk na al die verskrikking wat rondom my op hierdie aarde gebeur nê. Nee. Want vriende, julle weet, hoe minder ek by die lig van die troon by hierdie oop deur gaan sit, hoe minder ek een kant toe gaan, een kant toe tyd gaan spandeer aan my afspraak met die Here, Hoe kleiner gaan my visie op die troon wees. Hoe swakker gaan my visie op God wees. Hoe meer gaan my visie op God vervaag, minder word. Nou weet julle wat gebeur nog met my. Soos wat my visie deur hierdie oop deur met my afsprake op God vervaag, so word die magte rondom my van my al hoe sterker en al hoe groter. Hou swakking en 'n vervaagging van my visie op God en 'n versterking en 'n vergroting van die magte wat hier rondom my rol speel. Dan dan word die goed soos die dollers van die wêreld, die ekonomiese stelsels van die wêreld, die politieke leiers, die dineros, die, die tramps die hitlers dan word hierdie ouens word die mense vir my wat die wêreld beheer wat alles beheer dan word hulle vir my die beheer sentrum van die geskiedenis die magte word vir my al hoe sterker met die wêreld se strukture met die kragte wat hierondere rol speel vriende hoe hoe minder ek tyd spandeer aan na daaglikse afspraak moet die Here om minder sal my visie op God wees. Vriende, 'n teoloog uit die vorige eeu uit die 1900s, Richard Niebuhr het gesê: Herlewing het nie daarmee te maak die dat dwars deur die geskiedenis dat da nuwe waarhede ontdek word nie. Daar leweling daarmee te maak dat die ou waarhede my afsprake in die binnekamer dat die ou waarhede herleef dat die ou waarhede afgestof word dis die gebed van my hart dat ek kan net doen nie in 'n paar preke of paar boodskappe kan 'n reeks kan net doen nie maar die sewe geeste die volheid van die gees van God waarvan Openbaring praat die gees van God kan dit doen ek wil afsluit die Die boek Openbarings sluit nie eindig nie met 'n bandeling op Padmos nie. Dit sluit nie af met die swaar kry, die vervolging op Padmos nie. Dit sluit af met 'n heerlike stuk aanbidding. Die vier lewende wesens het gesê: "Amen," en die ouderlinge het gekniel en God aanbid. Inderdaad in die teenwoordigheid van die een wat op die troon sit, kry ons nuwe perspektief op die geskiedenis, op die wêreld rondom ons, juis omdat ons weet van die troon af beheer hy alles. Amen. Kom ons bid saam. So. Here Net U kan my daaglikse afspraak met U vernuwe. Net U kan vir ons 'n vars visie gee op die wêreld. En dit gebeur wanneer die lig deur die oopdeur op ons val sou se van Tobio aan is geval het. Here ons bid U. Help ons daarmee in Jesus se naam. Amen. Dit is regtig die gebed van my hart dat hierdie kort reeks vir jou iets beteken het en dat die Gees van God inderdaad ons daaglikse afsprake met hom sal vernuwe. Baie dankie. Zin, die wonen, die stad van hey, die hier, hij zin, die stad.